Here, verlede week Sondag was u woord gewees, Here, waar Paulus sê dat hy konstante bly omdat hy hulp van die Here verkry het. En Here, wanneer ons hierdie lied sing, Come Holy Spirit, Here, dan wil ons u vra, Here, om ons swakheid te hulp te kom vanaand, Here. Daar waar ons nie bykom nie, daar waar ons nie kan nie, Here. Daar waar ons nie verder kan nie, daar waar ons misluk keer op keer, Here. Kom die woord en u sê dat ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom. Here, dis 'n belofte vir elke gelowige vanaand. En ek wil bid dat dit vanaand ons deel sal wees, Here. Dat ons besef dat dit is nie nodig, Here, om net elke keer plat te lê, nie te kan opstaan, Here. En wil ek bid vanaand, Here, in hierdie diens, in hierdie oomblikke, Here, dat U net totale besit van elkeen sal neem. Ek wil vir U dankie sê, Here, dat U woord sê, ons kan kom net so wat ons is. Ons kan kom, Here, met alles wat in ons binneste ronddra, kan ons net ons hartklede oop toestel. En U woord sê dat U sal inkom vanaand. U sal kom praat met ons, Here. U sal die saak met ons kom uitklaar. U sal vir ons kom verduidelik, Here, waarom en hoe ons. Ek wil vir U dankie sê dat U ons Vader is en dat ons soos kinders op die skoot kan klim vanaand. Dat ons by U hart kan uitkom, Here. Dat ons in die oor kan fluister vanaand, Here, wat ons behoefte is. En dankie dat U vanaand juist daarvoor gekom het, dat ons lewe en dit in oorvloed kan hê. En ek sê vir U dankie daarvoor. Word verheerlik, Vader. Ons eer U daarvoor. Halleluja, Jesus. Halleluja, Jesus. Kom ons neem ons sit by die was. Geliefdes, ek wil graag vanaand met U gesels. En ek kan die woord oopmaak by Matteus 22. Dit gaan oor die gelykenis van die bruilof. Die gelykenis van die bruilof. En ek wil graag vanaand 'n tema hier toedig. Kom na die bruilof. Kom na die bruilof. En die mens, as julle so 'n bietjie onthou, ek dink dit was nie baie lank terug nie, het ek oor hierdie selfde gedeelte het ek die woord bedien. En ek wil tog glo, en ek weet nie hoekom nie, die Here weet alleen, maar hy lê dit op my hart om weer daaroor te deel, soos wat hy vanmiddag op my bed met my gedeel het. Ek wil vir sê dat weet nie, gister was so 'n klompie van die gemeente by mekaar, het ons 'n bietjie potjiekos saam geniet hier by die kerk. En elkeen was uitgenooi en weer daar 'n uitnodiging uitgegaan dat ons kan kom eet, en dit was hoe toe ons Sakkie dit gesel het, gesê dis perselle, dis verniet, dis gratis, ons kan net kom, want ons is so gewoond in hierdie lewe dat alles wat ons doen, self baie keer in die kerk, dat ons moet daarvoor betaal. Alles het 'n prys. Maar dit was nou regtig verniet en ons het lekker gekuier. Maar onder andere wat by my opgekom het is, was die vraag gevra dat hoewel dinge soms verniet is, hoekom is dit so dat mense goed wat verniet is, wat hy kan gebruik en wat vir hom tot hulp kan wees, soms selfs ook van hom al wegstoot en sê dat ek stel nie aan belang nie. Dit is nou soos om daar by die winkel te kom, ek en julle nou waarborg ons na die diens van vanmôre was omtrent die hele AGS daar by Checkers by mekaar. Ek sê, ek weet nou nie of dit die gees van die Here is wat ons so by mekaar hou nie, en of ons mekaar agtervolg nie, of wat ook al, maar toe ons hier klaar is, soos almal omtrent daar, en elke rak is 'n AGS lid maar besig om te koop. Maar wil ek vir u sê dat ek en julle waarborg, en ek weet nie hoekom dit so is nie, dat, en daar het 'n verhaal ook uitgegaan, maar as Checkers nou sou gaan, en hy sou nou bekend maak in hierdie dorp, dat môreoggend van 8:00 af tot 1:00 toe, gaan ons daar voor Checkers, daar by sy ingangsportaal, gaan ons 'n hoop goed neersit, en jy kan kom vat, dis perselle, dis verniet. Dink ek gaan hierdie dorp, daar die strate rondom hy Checkers toestaan, om heel eerste in te wil gaan, om te kan kry soveel, soos ons wil hê. Maar baie kere in die werk van die Here, werk het nou nie dieselfde nie. Vertel hulle, ek dink so rukkie terug het iemand die verhaal vertel van die man wat gekom het en toe hy bedoel wat hy sê, dat mense kan kom en hulle kan hulle skuld afskryf, en op die het mense hom nie geglo dat hierdie werkgewer werklik bereid was om sy
werker se skuld af te skryf nie, en so het een persoon gekom en eintlik sy skuld laat afskryf, bloot omdat hulle dit nie kon glo. Dit klink net te wonderlik dat 'n mens dinge verniet kan kry. Net te wonderlik dat jy dit parsiale kan kry. Nou, so was dit nou gister met Poetjie Kos en 'n klomp. Jy het dit dalk nou nie geglo dat hulle dit kan verniet kry. En dis nou maar vanmôre sê julle paar van, hoor ek, die boodskap het nie by hulle uitgekom nie. En dit is ons nou ook moontlik. Nou, by hierdie gelykenis, kom ons lees net oor die bruilof. Ek wil met u gesels, dierbares, oor kom na die bruilof en mense wat uitgenooi was na bruilof toe, na geleentheid toe, verniet parsiale. En kom ons kyk wat die Here vanaand vir ons wil sê. Matteus 22 vers 1. En Jesus het weer deur gelykenisse met hulle begin spreek en gesê: Die koninkryk van die hemele is soos 'n koning wat 'n bruilof vir sy seun berei het en sy diensknegte uitgestuur het om die genooides na die bruilof te roep en hulle wou nie kom. En weer het hy ander diensknegte uitgestuur met die boodskap: Sê vir die genooides, kyk, my maaltyd het ek berei, my beeste en vetgemaakte vee is geslag en alles is gereed, kom na die bruilof. Dis die tema van vanaand. Kom na die bruilof, dis die uitnodiging van die Here vanaand. Maar hulle daaraan nie gesteer nie en weggegaan, een na sy eie stuk land, die ander na sy handelssaak. En die ooriges het sy diensknegte gegryp en mishandel en doodgemaak. Toe die koning dit hoor, het hy kwaad geword en sy manskappe gestuur en daar die moordenaars omgebring en hulle stad aan die brand gesteek. Daarop sê hy vir sy diensknegte: Die bruilof is wel gereed, maar die genooides was dit nie werd nie. Gaan dan op die kruispaaie en nooi almal wat julle mag vind na die bruilof, en daardie diensknegte het uitgegaan op die paaie en almal versamel wat hulle gevind het, slegtes sowel as goeies. En die bruilofsaal het vol gaste geword, en toe die koning ingaan om na die gaste te kyk, sien hy daar iemand wat nie 'n bruilofskleed aan het nie. En hy sê vir hom: Vriend, hoe het jy hier ingekom sonder 'n bruilofskleed aan? En hy kon geen woord sê nie. Toe sê die koning vir sy dienaars: Bind sy hande en sy voete, neem hom weg en werp hom in die buiterste duisternis, en daar sal 'n geween wees en 'n geknars van tande, want baie is geroep, maar min is uitverkies. Hier was dit, ons praat vanaand oor kom na die bruilof. En wil ek vir julle sê wat vir my opvallend is oor hierdie gedeelte. Toe dink ek so, toe ek dit lees, ek sien by twee geleenthede hierdie koning wat 'n bruilofsmaal voorberei en mense verniet nooi, spesiale mense wat hy op sy hart gehad het en 'n lys heel waarskynlik van genooides opgestel het, en hy stuur hierdie diensknegte na hierdie spesifieke genooides om hulle uit te nooi na hierdie bruilofs. En moet jy onthou dat in hierdie tyd was dit 'n geweldige onteer. Geen koning sal dit duld dat sy onderdaan, wanneer hy homself laat roep nie, dat hy nie sal opdaag om voor die koning te kom verskyn. Dit is die tyd waarin die Ou Testament afgespeel het. As die koning jou laat roep het, het jy haastig gemaak dat jy daar kom, anders kon jy met jou lewe geboete daarvoor. Hoeveel te meer wanneer die koning vir sy seun, die prins, 'n geleentheid skep en hy vir jou op sy genooide lys het en hy jou versoek om hierdie geleentheid by te woon. Ons as polisiebeamptes hier op De Aar, baie keer wanneer daar 'n vergadering of iets van hoëgeplaastes of ons generaals of ons brigadiere belê vergadering, sal jy moet kom. En ja, daar is altyd 'n geleentheid waar jy dan 'n sekere verskoning kan maak om nie daar te wees nie. Maar wat vir my besonder is van hierdie verhaal is dat die woord van die Here sê dat op hierdie genooide gaste, op hierdie lys van hierdie koning, sê die woord van die Here by die eerste geleentheid toe hierdie diensknegte uitstuur, sê hy het hulle laat roep. Hy het hulle laat roep om by te woon en hulle wou nie. Hulle wou nie. Die Bybel sê geen verskoning op hierdie eerste geleentheid nie. Dis so twee geleenthede wat hierdie koning probeer om hierdie mense tot ander insigte te bring. Maar elke keer was daar glad nie resultate nie. Weet jy dierbaar dat die woord van die Here praat oor dieselfde gelykenis in Lukas 14 vers 16 tot 24 en waar hy dit so 'n bietjie in ander woorde gebruik. Maar die agtergrond van hierdie verhaal is Jesus, toe hy hierdie woorde praat oor hierdie bruilof. Toe woon hy 'n bruilof by waartoe hy genooi was. Julle moet dit tog loop lees.
die laaste hoofstukke van Lukas 13. En Jesus is daar en hy praat met hulle oor hierdie genooides, wat die gewoonte het, dat wanneer hulle by die bruilof kom, dan kom sit hulle in die voorste banke, hulle kom sit in die voorste plekke, kom sit hulle, en Jesus praat pertinent daaroor, en hy sê, maar wanneer julle na die bruilof toe genooi word, gaan sit liewerste daar agter, en waar hy daar die lering gee, en hy sê, so dat wanneer die man, wat jou genooi het, inkom, en hy sien jou daar, dan sal hy vir jou sê, vriend, skuif 'n bietjie op, gaan 'n bietjie vorentoe, gaan sit daar op die voorste plekke, en dan sal jy eer voor mense ontvang. Moenie wees om daar agter voor te wil sit, sonder dat jy die genooide is. En dit is daar waar hy praat van die wat wil verhef word, en die wat hulle self wil raak sien, sal verneder word, en die wat verneder is, hulle sal opgelig word. Dis in daai gesprek, maar hy praat by 'n bruilof oor hierdie verhaal. En direk daarna vra iemand vir hom 'n vraag, en Jesus begin hierdie gelykenis vertel van hierdie koning, want dan nou hierdie bruilofs 'n lys gehad het van genooides, en hulle kom nie. En weet jy, hierbaar is heel eerste wat by my opkom is, weet jy, selfs ons, toe ons uitnooi gister vir die kootjiekos, het daar daarom sommiges opgedaag. Maar weet jy, as jy vir Lukas loop lees, wat Jesus vertel is, hy sê, niemand het opgedaag. Nie een het opgedaag nie. En weet jy, dit het nogal vir my vastgevang. En ek het vir die Here gevra, Here, hoe het dit gebeur, of hoe is dit moontlik, dat 'n koning, dat die staatspresident, dat 'n mens, wie jy ook al mag wees, mense, jou genooides is mos tog gewoonlik jou vriende, die wat naby, wat jy vertrou, wat met wie jy 'n goeie verhouding is, dat nie eers ene dag op nie. Die Bybel sê, toe Jesus dit sê, toe sê nie een het opgedaag nie een, want hulle wou nie. En weet jy, op daai oomblik, daarin hulle wou nie, laat dink dit my aan die woorde van Jesus by 'n geleentheid, waar hy die woord uitspreek en hy sê, Jerusalem, Jerusalem, hoe graag wou ek jou soos 'n hen, haar kykens onder haar inneem, maar julle wou nie. Julle wou nie. En weet jy, by daardie geleentheid, en onthou by daardie geleentheid, sal julle onthou het Jesus hoeveel keer, want hy sy disippels uitgestuur het hy gesê, gaan na die kinders van Israel toe. Moenie na die Samaritane toe, moenie na die ander volke toe nie, gaan na hierdie genooides. Godse volk, die Israeliete, was Gods genooide volk. Dit was hulle vir wie Christus gekom het aanvanklik. Nou goed, dit is vir hulle wat op daai genooide lys waarvan Jesus hier praat. Hy sê, en niemand het opgedaag nie. En weet jy, ek dink, my Here, daar moet ons 'n rede wees waarom niemand opgedaag het nie. Dan het hierdie boodskappers werklik hierdie boodskap uitgedra, dat niemand dan nou daarvan weet nie. Want as iemand nou vanaand sou kon sê dat, my boeta, ons was nie by daardie geleentheid nie, want ons het dit nie geweet nie. Ons het dit nie gehoor nie, dan het ons nog op kans om weg te kom. Maar die Bybel sê uitdruklik, hy het hulle uitgestuur, en hulle het gegaan om hierdie mense te roep, wat op hierdie lys dan nou gewees het. Maar niemand daag op nie. En weet jy, maar iets kom by my op. Ek kan nie onthou, en onthou hier twee geleenthede wat mense geroep word. By hierdie eerste geleentheid wou hulle nie. En dis maar dat die woord van die Here kom, en hy praat in die Ou Testament, toe hulle onder die wet was. Want ek vir jou sê, was die wet so swaar, niemand kon daaraan voldoen. En terwyl ek hierdie gedeelte lees, kom dit so by my op, asof die Here vir my in my hart lê en sê dat ja, dat weet jy, onder die wet was dit onmoontlik om al hierdie vryhede te hê. Onder die wet was dit onmoontlik om te bly lewe as jy die koning se bevel sou verontagsaam. Onder die ou wet, en iets meer, kon niemand na God toe gaan om met hom in 'n bruilof te gaan wees, en dis meer goed, omdat hy was hierdie skepper God, hierdie groot God, en dis meer en hulle moes deur 'n priester met God loop praat. Dit was heeltemal 'n ander tyd, en dit was vir my so dierbaar asof die woord van die Here kom, en hy sê vir my, dat hierdie manne daag nie een op nie, want hulle wou nie. Hulle het 'n wilsbesluit geneem, ek wil nie daar wees nie, ek wil nie deel wees van hierdie bruilof nie. Dis 'n besluit wat geneem was. Die woord van die Here sê, hy stuur sy diensknegte 'n tweede maal uit, en om hierdie mense te roep. En by hierdie geleentheid kom die woord, en hy sê uitdruklik,
Hy sê kom, hy nooi hulle, kom na my bruilof, en hy vermeld, hy sê, want die voedsel is gereed gemaak, die maaltyd is gereed, die tafels is gedek, die vetgemaakte vee is geslag. En weet jy waar ons dink dit my aan die ou verlore seun, wat die woord van die Here sê, toe hy daar tot besinning kom, en hy kom by sy pa se huis aan, toe slag sy pa daar die vetgemaakte kalf, toe slag hy daar die vetgemaakte vee, en ek weet nou nie, maar dit sal nou interessant wees as mense dit lees, maar dit lyk amper asof hierdie manne, asof 'n vader, 'n hoof van 'n familie, vir spesiale geleenthede, het hy diere spesiaal voorberei, soos vir 'n troue, of soos vir 'n verjaarsdag, of soos vir 'n spesiale geleentheid, wat hy met sy vriende, of met sy familie wou deurbring, dat hy daar 'n spesiale tyd met hulle wou deurbring, en dat hy diere voorberei daarvoor, daai spesiale diere, wat geslag was, en kom die woord van die Here, en hy sê, hierdie koning, omdat hy dit vir sy seun wou doen, het hy hierdie diere voorberei, het hy hierdie spesiale maaltyd voorberei, hy het baie moeite, hy het baie kostes, hy het niks kostes ontstien, om 'n goeie ete en 'n maaltyd voor te berei, vir hierdie genooides, maar die woord van die Here kom, en hy sê, ten spyte daarvan, kom hulle by die tweede geleentheid, sê uitdruklik, hy sê, en hulle het hulle nie daaraan gesteer nie, en hulle het weggegaan. Lukas sê, hulle het elkeen 'n verskoning gehad. By die tweede keer, toe hierdie mense op hierdie lys afgaan, na die 7 gaste toe, om die koning se oproep te herhaal, toe elkeen 'n verskoning. En weet jy, baie kere, wanneer 'n mens die eerste keer geroep word, sal jy besluit, ek wil dit nie doen nie, en jy sal dit los, maar wanneer 'n mens nou 'n tweede en 'n derde keer kom, dan is dit interessant, dan het 'n mens altyd 'n verskoning, want nou weet jy, daai ou sal nou later aan wat van jou dink, jy sal dan nou iets opmaak, om vir hom te vertel, oor hoekom jy nou nie kan kom. Nou die Bybel sê, by hierdie geleentheid, die een het gesê, is terug na sy land toe, hy is terug na sy huis toe, sy huissake wat vir hom belangriker, as vir God, en weet jy hierbaar, baie keer in ons lewe, raak ons huissake vir ons meer belangriker, as God se werk, en hier baie kere raak dit die verskoning, oor waarom ons die Here nie kan dien nie, waarom ons by sekere geleenthede nie kan wees nie, waarom die Here sekere deel van my tyd nie kan kry nie, want daar is behoeftes by die huis wat vervul moet word, en dit het 'n verskoning geword in hierdie tyd. Die woord van die Here kom, hy sê die tweede groep wat 'n verskoning gehad het, is die ander een het gesê, hy het osse gekoop, en hy wil hulle loop probeer. Nou, dis hoe die Bybel sê, hy wil hulle probeer. So, dit is nou so goed soos om te sê, dat, Here, ek het nou 'n lekker bakkie gekoop, en ek wil nou eers hierdie bakkie loop uittoets, hier op die pad, ek kan nie nou kom, vir hierdie geleentheid, of wat het ook al mag wees, ek het iets gekoop, en ek wil dit loop probeer, Here, ek wil iets loop probeer, en dies meer. Die derde geleentheid, sê hy, die derde persoon het 'n verskoning gehad, hy het gesê, Here, ek het getrou, ek het 'n vrou getrou, nou goed, hierdie vrou van my, amper soos Adam, hierdie vrou van my, veroorsaak nou dat ek kan nou nie die afspraak nakom nie. Nou ek weet nou nie hoeveel van ons mans is nou hier, wat nou vanaand wil sê, Here, my vrou, en die mag weet nie hierbaar is, ek wil vir die sê dat, en so het elkeen 'n verskoning gehad. Die vierde persoon waarvan hierdie woord praat, is hy sê die ander man het sy besigheid bo God, bo hierdie koning gestel, sy belange, en hy het gesê, dat Here, ek het 'n besigheid om te ran, en vanaand in ons gemeente, en onder gelowiges vind ons baie keer, dat die werk van God, die afsprake word versaak, omdat ons besighede bedryf, en omdat die besigheid, Here my verhinder, om vanaand die afspraak na te kom, wat die koning my voor opgeroep het. En so kan ons seker heel waarskynlik 'n klomp dinge bystel, en dinge wat vir ons reg klink, maar die waarheid van die saak is, niemand daag op by hierdie koning se onthaal nie. En dit lok 'n reaksie by hierdie koning uit. En die Bybel sê, hy het kwaad geword. Hy het kwaad geword vir hierdie mense, want hulle het hom teleurgestel. Hy het kwaad geword vir hulle, wat hy verwag het, hy sou kom. Hy het kwaad vir hulle geword, omdat hy gevoel het, hulle is nie loyaal nie. Hy het kwaad geword vir hulle, omdat hy gevoel het, hulle kom hulle plig nie na nie.
Hy het kwaad vir hulle geword omdat hulle nie besef het die gevolge wat hulle handelinge vir hulle self inhou nie, want hierdie koning kon hulle doodmaak. Hy kon hulle in die tronk laat gooi, want hulle het nie gehoor gegee. Maar die woord van die Here kom, en hy sê by hierdie geleentheid, na hierdie tweede geleentheid, toe hy 'n tweede kans gegee het vir hierdie volk van hom, vir hierdie volk van Israel, dis hoe ek dit sien, kom hy en hy sê vir sy dienaars, hy sê, gaan en soek elkeen wat julle op straat kry. Die verminktes, die krepeles, die wat dit glad nie verdien nie, die vuiles, hy sê, die slegtes en die goeies. Dit wat julle kry. Hy sê, nie roep hulle nie, hy sê, bring hulle. Bring hulle. In die Lukas verhaal sê, hy sê, dwing hulle om te kom. Laat die huis kan vol word. En hierdie koning begin staan op sy autoriteit. Bring hulle. Hierdie huis sal vol raak. Nou weet die dierbares, dit laat dink vir my aan 'n verhaal wat die woord van die Here sê in die Openbaringboek. Hy sê aan die einde gaan daar weer 'n bruilofsmaal wees. En die woord van die Here sê, hy sal sy engele bevel gee van die ooste uit die weste, en die noorde en die suide, uit alle windstreke uit, sal hulle kom by mekaar maak, almal sal by mekaar gemaak word, die goeies en die slegtes, om voor God te verskyn. En dis waarvan Jesus hier praat, profeties. Maar die woord van die Here kom by hierdie geleentheid, na hierdie tweede lot, die tweede keer toe hy hulle kans gee, sê die woord van die Here, en hy het hierdie manne, hulle gaan self so ver, om hierdie diensknegte te martel en dood te maak. En die woord van die Here, ons weet ons dat Jesus het gepraat van homself, want hoewel hy die lam was, hoewel hy die bruiloflam was van die toekoms, want dit is 'n profetiese woord hierdie, hy spreek van die vernietiging van Jerusalem, hy spreek daarvan, hy sê hierdie koning, wat hierdie koning te doen, omdat hulle sy profete doodgemaak het, hulle het vir Johannes doodgemaak, hulle het al sy disippels doodgemaak, sy apostels doodgemaak, hulle het vir Jesus doodgemaak, maar die woord van die Here kom, en hy sê profeties, hy sê dat hierdie koning gaan, en hy brand hulle stad af, en hy maak hulle dood. Jesus kom toe die vroue ween, toe hy op pad is kruis toe, toe sê die vroue, moenie oor my ween nie, maar ween oor julle en oor julle kinders. By 'n geleentheid toe hom aankla, en hulle sê, moet ons vir Judas vrylaat, toe sê die volk van Israel, hierdie wat op die genooide lys is, hulle wat die eerste voorkeur van God is, vir wie hy eintlik gekom het, en die met hierdie Joodse volk, wat sy naam dra, wat hy verkies het as 'n verbondsvolk, kom hulle sê, laat sy bloed oor ons loop. Nou weet jy maar, as daardie woorde van die volk, daai dag, het net so 'n vervulling gekom, net so wat hulle gevra het. En dis wat Jesus hier sê, hy sê die koning het 70 na Christus kom neerroep, hy vernietig Jerusalem, hy brand die stad af, hy vernietig die tempel, hy voer hulle weg, hy maak hulle dood, en 'n klompie het oorgebly. Want jy moet onthou, die wat doodgemaak was die wat hom gekruisig het. Hulle is doodgemaak, die ander is na hulle huise toe. Die ander is na hulle huise toe. En die woord van die Here kom, en hy sê, maar hy stuur dan nou uit, en hy sê, maak by mekaar goeies en slegtes, almal wat julle kry, die wat dit glad nie verdien nie, bring hulle in die huis in, so dat hulle by my maaltyd kan kom. En hierbaars wil ek vir u sê, Jesaja 61 kom, hy sê, van die gees van die Here wat uitgestort word, hy sê, want die gees van die Here is op my, en hy kom, om vir gevangenes, die gevangenes oop te sluit. Hy kom om vir die blindes gesig te gee. Hy kom om vir die dowes gehoor te bring. Hy kom om die dooies uit hulle grafte op te wek. Hy kom om vir die aangename jaar van die Here aan te kondig. Hy kom, die gees van God kom op Jesus, en hy staan in hulle midde, en hy sê vandag, toe hy hierdie skrif lees, toe sê hy, vandag is hierdie woord in julle midde vervul. Dis ek wat sou kom. En dis net ek kom om vir julle lewe te kom gee. Ek is hierdie koning. Ek is hierdie seun vir wie 'n bruilof maal berei word. En dierbare weet jy, maar hierdie maaltyd laat dink vir my, by 'n geleentheid, praat die Bybel in Daniël 5 vers 1, is daar 'n ander koning besig met 'n maaltyd, koning Belsasar. En die woord sê, in Daniël se tyd is hierdie koning besig, en hy is besig om met sy heidense koning, hoe sê hulle, sy leierskap, uit God se bekers uit te drink, en uit God se goed uit te gebruik, om daar sy party te hou, wat hy vir sy manskappe oor sy provinsies. En op by daardie geleentheid, by daardie maaltyd, dit was 'n groot maaltyd,
Die Bybel vertel nog oor hoe lang daai maaltyd en daai fees gewees het. En dit was iets so 7 dae of so iets wat dit geduur het. Net maar die woord van die Here kom. En hy sê terwyl hulle nog so besig om partytjie te hou en hierdie feesmaal te geniet, toe verskyn daar 'n hand wat skryf dat jy's geweeg en jy's te lig bevind. Jy nooit geleer met jou pa se foute nie. Jou pa om ten minste onderwerp koning Nebukadnesar, hierdie koning sy pa wat God op pad mee geloop het. En die wat weet nie, dit is my besonders wat ek daaruit leer, dat ook 'n maaltyd wat berei was, ook 'n maaltyd waar God nie erken was nie, ook 'n maaltyd waar God so goed maar net deurgebring was op 'n manier, maar die woord van die Here sê, by daardie geleentheid, toe word hulle geweeg, en die Here maak uitspraak, en hy sê, jy word te lig bevind. En die wat ek weet nie, die woord van die Here kom, en wat is my boodskap van vanaand? Jesus kom in Johannes 7, staan op die Pinksterfees, en hy sê, as iemand dors het, as iemand honger het, laat hy na my toe kom. By daardie groot geleentheid, kom Jesus, en hy verklaar, hy sê, as iemand dors het vanaand, as iemand honger het, laat hy na my toe kom. Ek is die bron van ware vrede, ek is die bron van ware, ek kan jou dors les, ek kan jou honger, dit waarna jy soek, ek kan dit vervul, ek kan dit vir jou gee, ek kan dit vir jou bied, ek is die bron daarvan, ek kom na my toe. En hier waar as wil ek vir u vanaand sê, die woord in Openbaring 3, kom die woord, en hy is vers 20, hy sê, kyk, ek staan by jou hartdeur en ek klop, en as jy jou hartdeur vir my oopmaak, sal ek inkom en ek gaan 'n maaltyd met jou kom hou, en jy met my. En hier waar as weet jy, net so, hoewel daar 'n bruilof, volgens Openbaring 19, die bruilof van die lam, waar elke bloedgewaste kind van God eendag gaan aansit in die hemel, wanneer hierdie tye en hierdie geleenthede en hierdie aardse bestel tot 'n einde kom, dis nou gaan ons by hom aan 'n tafel op aansit. Dis wat die nagmaal van getuig, dat wanneer die Here kom, en dis nou gaan ons ook so saam met hom. Hy het gesê, ek gaan nie weer van die vrug van die druiwestok drink nie, kan ek hoor, totdat ek dit nie sal drink in die huis van my Vader, daar waar ek is saam met julle. Hy sê vir sy disippels, saam met julle, daar gaan 'n bruilofsmaal wees wat God voorberei, en hy het 'n tyd bepaal. Weet jy, vanmiddag, toe ek hierdie woord op my bed kry, die Here maak my 'n tweede keer wakker oor hierdie woord, en ek skrik al wakker, en goed, ek sien 'n oorlosie in my droom, terwyl ek slaap, en ek sien hierdie oorlosie, en julle sal nou nie glo nie, ek het sien, en dis meer, dat hierdie oorlosie staan op 10 minute oor 2, 14:10, uitdruklik sien ek dit so duidelik, nou goed, en ek staan op, ek skrik wakker, laat ek nou wakker kom, en ek gryp die selfoon, en ek sit hom aan, weet jy hoe laat is dit op die selfoon? 14:10, net soos in die droom. Hoe gebeur dit, kind van die Here? Omdat God besig is om met sy kerk te praat. Daar is 'n bruilof, daar is 'n oproep vir die kerk om te kom, om deel te wees van God se bruilof. Nie net eendag aan die ander kant nie, maar hy sê, as jy vandag, as jy nou, op hierdie oomblik, ek en jy, as ek nou my hart oopgooi vir die Here, oopstel vir die Here, dan kom hy in, en hy kom, hou 'n maaltyd met my. Dis hierdie maaltyd waarvan die psalmdigter koning Dawid skryf op Psalm 23, hy sê, die Here dek 'n tafel teenoor my teestanders, my beker loop oor, net goedheid en guns sal my volg, al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here, sal ek bly tot in lengte van dae. Dierbaar as ek kom vir u vanaand sê, dat dit is asof die kerk, dit is asof die wêreld, asof ons die waarde van die kerk, van die aanbiddingsplek, van die bymekaar kom plek, daar waar gelowig is, of dit in 'n bidhuur is, in 'n huis, of in 'n kerkgebou, of daar waar jy nie werk as 'n gebedsgroep bymekaar kom, asof ons dit onderskat, want die woord van die Here sê, daar waar sy naam uitgeroep word, daar waar hy hoor iemand bid, daar in jou binnekamer, kom hy en hy kom dek 'n tafel vir jou, hy bedoel jou aan met krag wat jy nie het nie, sodat jy daar kan uitstap, in oorwinning en kan sê dat, omdat die Here my aangedoen met krag, sien 'n kans vir hierdie situasie, wat nou voor my lê. Maar ek wil vir u sê, dierbaar, as ons nie hierdie tye gaan uitkoop, as ons nie gaan opdaag by die feesmaal waar die Here vir ons uitnooi en sê, kom na die bruilof toe, kom laat ek jou versterk, kom laat ek jou voed, kom laat ek vir jou water gee wat nooit teleurstel nie, want hy sê vir die vroukie, hy sê die water wat ek jou gee, sal in jou binneste word 'n fontein wat sal opspring en jy sal nooit weer dors raak nie.
Dierbares, en ek wil vir u sê, hoekom val mense terug vanaand na die wêreld toe? Is omdat hulle drink van 'n fontein wat nie van die Here is nie, wat nie standhoudend is nie, waarvan ons weer dors kry. Dat hy kom tot bekering, hy laat vir hom doop, hy neem lidmaatskap by die gemeente aan, en 2-3 maande verder vind jy hom slegter toestand in die wêreld, want sy fontein het opgedroog, want hy het eintlik gekom om sy gewete te sis, glad nie om in 'n verhouding met die Here te leef. Iewers het die vyand van hom gesteel, die ware bron. Iewers het hy vergeet, lees jou Bybel, bid elke dag en jy kan groei. Iewers het iemand gedink, dat Here, as ek so once in a while in die kerk kan kom, en ek kan daar onder broer Boetie, of oom Fanie, of oom Jaap, daar sal ons altyd iemand wees, wat die woord kom bedien. Ek hoef dit nie self meer te lees nie, en goed, maar dit sal genoeg wees. Dierbaars, ek wil vir u vanaand sê, die woord van God sê, as jy jou woord nie lees nie, jy sal krimp, en jy gaan kom op 'n plek, waar jy God se woord vergeet het, en wanneer jy moet kom en moet staan op die woord van die Here, gaan jy dit nie kan onthou nie. Jy sal die antwoord vir die vyand nie hê om hom op sy plek te sit nie. Jy sal sit in 'n situasie waar jy wil doodgaan van ellende, omdat die volk van die Here gaan te gronde weens 'n gebrek aan kennis. Die vyand bind vir ons gevangenisse vas. Ons voel asof ons nie daar kan loskom nie. Ons voel asof hierdie situasie vir jare voortduur. Ons voel asof die plafon vir ons toegemaak het, asof hy die Here nie meer kan sien, en asof hy my nie meer kan hoor nie. Die woord van die Here kom, en hy sê vir ons vanaand, dierbares, en dis wat ek by julle wil laat, kom na hierdie bruilof. Kom, laat ons die saak goed maak, sê die Here. Hy sê kom, al was jou foute ook, so skarlakenrooi. Hy sê, ek sal dit maak, so sneeuw. Ek sal dit nie kom maak. En dit sê vir my, dierbare, dat wanneer ons kom en met die Here ons saak op uitmaak, dan verander ons lewe. Hy was skarlakenrooi, maar hy word wit so sneeuw. Daar kom 'n verandering, God begin 'n pad met ons loop. En dierbare, daarom wil ek vir u sê, in hierdie tyd moet ons hoor wat die Here met die gemeente praat deur die predikers. Ons is so wonderlik bevoorreg. Ek weet nie of u daaraan dink nie. Julle kan ook dink dat ons is so benadeel om vanaand nou nie 'n pastoor hier te hê nie. Maar weet u wat? Het u al opgelet die verskeidenheid van predikers wat God op die kansel vir ons beskikbaar stel? 'n Voorreg om te kan luister. Wat sê God deur sy kerk? Wat sê God deur sy mense? Vanoggend sit ek in hierdie diens en ek dink so by myself, dierbaar. Weet u wat, en ek praat hierdie afgelope tyd met pa 'n bietjie. Hoe gebeur dit dat ons as 'n gemeente, wanneer daar pastore is ons sterk en alles funksioneer en dies meer, totdat die pastoorsvrou weggeneem word. En dan moet ons mense invoer om vir ons die susterbediening te laat aangaan. Dan moet ons manne invoer om die mannebediening aan te laat gaan. Dan moet ons van ander plekke af mense loop besoek, sodat God se woord kan aangaan. Dit hoort nie so in die dierbares. Ek wil vir u sê, of dit die jeuggroep is, en of dit die sonnaskoolgroep is, en of dit die vroue bidleergroep is, en of dit die mannegroep is, daar moet nie gewag word. Dat sou die omdat broer Nico by die werk besig is om te werk, kan ons nie vir die Here iets loop doen wat ons opgeroep is om te doen nie. Ek wil vir u sê, dierbares, 'n klompie jare terug, en daarmee gaan ek afsluit, staan ek op wegdraai, en ons praat met leiers oor leierskap onder jong mense, onder die jeug. En ek vra die dag, wie is julle leiers onder julle? En almal draai so om, hulle soek na bepaalde individue om hulle vinger na hulle toe te wys. En daai dag toe hulle dit klaar gedoen, toe vra ek, wat fout met jou? Ek wil vanaand vir jou vra, uit God se hart uit, wat fout met jou? Fanie, omdat baie hierdie afgelope tyd gepraat, wat pastoor Erasmus eendag vir jou gestel het, as God 'n donkie kan gebruik, wat fout met jou? Wat fout met jou, dierbares, dat jy nie tussen jong mense kan opstaan nie? Wat fout met my, dat ek nie tussen my broers kan opstaan en kan sê dat my boetas, waarom is ons nie by mekaar? Maar weet nie, wanneer raak dit 'n probleem? Dit raak 'n probleem wanneer ons met hierdie verwagting kom, van mense moet my entertain. Mense moet 'n tafel vir my dek, anders kom ek nie weer nie. Dat ek moet geëntertain word, anders is ek nie gelukkig in die kerk nie. Maar nou vra ek vir jou, wat is jou bydrae? Moet jy nie die kole saambring nie? As jy sê die gemeente is koud, waar is jou vuur? As jy sê die gemeente is koud, wat is fout met ons dierbares? God het alles gedoen, tot lewe en oorvloed. God het alles gegee, om vrugtevol te leef. Wat van ons
Die bietjie wat ek kan doen, dis wat koning gee, vir my 'n wonderlike voorbeeld. En verskoon my as ek dit gereeld herhaal. Hy sê, Heer, ek dink daaraan, dat ek altyd probeer om die regte dinge te doen. Ek wil vir u sê, dierbare, as jy in hierdie kerk kom, en jy sien daar so kol op die mat, in plaas van om te kla oor die persoon wat die kerk nie skoon gemaak het nie, klim op jou knieë, maak die kol skoon, wees diensbaar. Wat het jy om te lewer, anders as om net te kritiseer? Wat is ons rol? Wat is jou bydrae? Wat is jou fout? Wat is die probleem? Dat jy kan kom en kan sê dat ja, ek het niks finansiëel om by te dra nie, maar weet jy, ek kan help om die skool goed te was. Ek kan help om te gesels met my broer, daar maar hy die geleentheid. Ja, ek kan dalk nie die woord bedien, maar ek kan vir iemand help hande oplê. Ek kan saam met iemand bid. Ek kan 'n oor wees vir iemand om te hoor. Dit is wat ek vanaand vir u vra. Kom bruiloft toe. As jy voel vanaand, jy voel eenkant. As jy voel vanaand, jy voel afgeskeid. As jy voel vanaand, daar word nie genoeg gedoen om vir my, ek weet nie hoe moet ek dit stel nie, dierbares. Maak nie saak hoe jy voel. Ek wil vir jou vra. Hulle sê die beste vriende wat jy ooit kan hê, is as jy begin om 'n vriend vir iemand te wees. Ek wil vir u wil sê, as u 'n super wonderlike gemeente op De Aar wil sien, wees jy die gemeente wat God van ons verwag. Wees jy die een wat opdaag. Wees jy die een wat om te kom sê, daardie tyd is die koning se tyd. 14:10 is 'n afspraak met die Here. 9:00 op 'n Sondagmôre is my afspraak met die Bybelklas. 10:00 is my afspraak met God se werk. 5:30 in die aand, Sondag aand, is my afspraak met God se werk. Dierbare, as jy nie beplan, daar's 'n spreekwoord wat sê, if you plan for nothing, you will have time for nothing. As jy dit nie daarvoor doelgerig beplan, as jy dit nie op jou skedule loop sit, as dit nie in jou hart opgeskrywe is, dat dis my afspraak met God, dis 'n spesiale tyd, saam met sy gemeente, saam met mekaar nie. Ek wil vir die sê, dierbaar, sal enige iets opdaag, om vir jou verskoning te gee, ons elkeen sal van een tot die laaste ene 'n rede het oor waarom ons nie daar was. Ek wil vir die sê, ek net bekommer, dat daar breek 'n dag aan, wat die woord van die Here sê, wat hierdie koning nie vir jou sal laat roep nie, maar die woord sê, die tweede geleentheid, toe sê hy, maak hulle by mekaar, bring hulle, dwing hulle, en dis by daai geleentheid wat die woord sê, elke knie sal buig, elke tong sal bely, hy sal jou nie weer vra, nie by daai geleentheid nie, die goeies en die slegtes, die onkruid en die ou koringare, sal daai dag van mekaar gesit word, maak hulle almal by mekaar, bring hulle almal. Daardie dag sal die skaap en die bokke van mekaar geskei word. Hier sal ons gesindhede voor die Here bekend wees. Hier wat ek wil vanaand vir u sê, God wil graag 'n gemeente op De Aar bou, wat sy karakter sal weerspieël. Ons het vanmôre gehoor oor hierdie beeld van God. Ons hoor hierdie afgelope tyd oor wat God wil doen. Ons raak entoesiasties oor wat God wil doen. Hier waar weet jy waar begin dit? Dit begin by ons. Om te sê dat Here, ek gaan doen wat ek kan. Dit wat ek het, die 5 visies, die 2 visies en die broodjies, ek gaan dit bring, dit wat ek het. Dit wat ek kan bydra, dit wat binne my vermoë is, gaan ek doen. Dan sal ons sien. Dan sal ek bruiloft in die huis van die Here wees. Weet jy, dierbares, Malagi 3 vers 8 praat oor tiendes. En ek wil nie praat oor tiendes, maar ek wil praat oor 'n beginsel wat hy aanspreek. Hy sê, as ons dit nie doen, buiten dat jy God beroof, hy sê, is daar nie spys in my huis nie. En weet jy, vir wie moet daar kos wees in die huis? Ons praat oor 'n feesmaal, dis waaroor die tema gaan. Dis waaroor ek oor Malagi 3 praat. Waarom is hierdie dinge belangrik? Sodat die feesmaal in die huis van die Here kan voortgaan. Wat gaan gebeur vanmôre, of wanneer ons een môre kom dierbares en hierdie deur staan toegesluit, soos baie ander gemeentes hier, omdat mense hulle verantwoordelikheid teenoor God se werk nie nakom. Ons aanvaar dat iemand sal maar sorg dat die deure sal oop wees. Iemand sal maar sorg dat daar 'n prediker op die kansel is.
Iemand sal maar sorg dat die kerk se tuine en sy goed sal. Iemand sal maar sorg vir die God se werk. Ek vra, wie moet sorg vir God se werk? Wie wil kom eet in hierdie huis? Ek en jy wil eet. Ons het 'n bydrae te leer, want ons net dit wat jy kan. Jy kan nie gee wat jy nie het. Gee net wat jy het. Dis waarmee God tevrede en hy kan dit vermeerder. Hy kan die olie laat aanloop as jy jou kan bring. As jy jou behoefte voor hom bring. Weet jy dierbare, dis wat God vanaand vir my en vir jou wil sê. Kom na hierdie bruilofsmaal. Kom sluit by my aan. Kom sluit 'n vennootskap met my en kyk wat ek vir jou in jou huis doen binnekom. Kom kyk, as jy so met my wandel omvaar nie, kyk wat ek vir jou in jou besigheid doen. Kyk wat ek vir jou doen daar waar jy vir my in die tronk gaan werk. As ons daardie gesindheid, kyk maar wat God vir jou sal doen as jy in 'n vennootskap, dan sê jy, Here, ek gaan opdaag by die plekke waar U my bestem. Dis my spesiale tyd saam met U. In die môre en die aand, Here, daar's 'n tyd wat ek in my binnekamer gaan. Daar's 'n tyd wat ek eenkant in die tuin loop sit. Dis my tyd saam met U. Dan los ek my gesin. Dan gaan ek nie sê, Here, my gesin, ek het hulle nog nie vandag. Nee, Here, dis U tyd. Ek gaan sit met U in die tuin. Ek gaan vir 5 minute of vir 'n halfuur met U praat. Dan gaan ek terug na my normale verantwoordelikhede. Maar daar moet 'n tyd wees wat jy vir die bruilof moet opdaag. Jy is nie genooi. God nooi ons uit vanaf. Kom na die bruilof. Kom in hierdie verhouding met my, sodat jy kan sê, amen. Here, sien sy woord. Hierbaas, ek wil afsluit. Ek gaan vra dat die musiekspan vorentoe kom. As daar iemand is wat gebed nodig het, en die kan ons net so aandui, of kan ons net agterbly. Ek wil graag, terwyl hulle voorberei, wil ek uitnooi. Ek dink daar is 'n klompie